Hallo en baie welkom by ons Oordenkingtyd saam. Ons kyk vandag na Jesus' woorde en hoe ons deel kan maak van my en jou lewe. Johannes 17 vers 25. Vader, u doen wat reg en regverdig is. Die ongelowige mense weet nie wie u is nie en steur hulle ook nie aan u nie. Dit is so anders as ek wat u goed ken. My volgelinge weet dat u my na hulle toe gestuur het. Nou, hierso sien ons in vandagse gedeelte dat Jesus praat oor 'n klomp goedjies, maar sy gebed is, en ek wil stil staan vandag net by daai eerste sin, dat God doen wat reg en regverdig is. Nou, hierdie is baie moeilik vir my en jou nou en dan om te glo, want ek en jy lewe in 'n gebroke wêreld. 'N wêreld waar daar sonde is, waar daar gebrokenheid is, waar baie onregverdige dinge gebeur. En dalk sit jy vandag daarso en jy's besig om na hierdie te kyk en daar het onregverdige dinge met jou gebeur. Jy het dalk jou werk verloor, jy's dalk deur 'n finansiële krisis, daar het dalk iets gebeur in jou huwelik met jou kinders. Dalk sit jy met 'n hart wat jy glo, maar die wêreld en God is onregverdig en daar gaan net nooit niks enigiets regkom nie. Ja, die realiteit is, ons leef in hierdie wêreld en daar is onregverdige dinge wat gebeur en wat in ons lewens is. Maar dit beteken nie die God wat ons dien is onregverdig nie. God doen altyd wat reg en regverdig is. En dalk ja, op aarde gaan ons dit dalkie nou sien nie, maar ons sal eendag sien God se regverdigheid en God se wil wat sal geskied. So daar waar jy is, mag jy vashou aan hierdie hoop dat God reg en regverdig is en dat hy die regte ding sal laat gebeur met jou en dat hy saam met jou sal stap, maak nie saak wat nie, en dat sy geregtigheid sal geskied op die einde van daai. Kom ons bid ook hierdie nou saam. Here, ek bid vandag, Here, vir elke liewe mens wat beleef, die lewe is onregverdig. En Here, dat hulle dalk beleef, U is onregverdig, Here. En Here, daar is soveel goed wat deur ons kop en ons emosies gaan met hierdie goed. Maar Here, ek bid, Heilige Gees, mag U hierdie goed van ons net begin skoonmaak en sal, dat ons sal besef, Here, maar U is reg, U is regverdig, U is God. En U regverdigheid sal geskied. Here, mag hierdie mense dit besef en mag elke liewe mens en vandag ek ook, Here, mag ons leef en vashou in die hoop, Here, dat U reg altyd sal geskied. Ons bid dit ook, Here, in Jesus naam. Amen en amen. Dankie dat jy vandag ingeskakel het. Mag jy 'n wonderlike dag geniet. Tot ons jou weer sien. Goed gaan. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.